Goeiemôre. Voel julle lekker warm, reg vir dit wat voor lê? Dis 'n heerlike wintersoggend. Ons moet daarom seker 'n bietjie hiervan beleef ook. En die reën wat so val, dan weet ons dit help vir ons ook hier in ons omgewing, dat ons omgewing verander en dat hy kleur kry. En mens sien dit mos al reeds op die huidige stadium, so ons is maar net bevoorreg om hier te kan wees. Vanmôre moet ek dalk nou vir julle sê, as jy 'n bietjie wil groet rondom jou, dan moet jy nou, hoe iemand nou sê nie, kom so storie, dan moet jy nou daai iemand groet in wie se agterkop jy altyd vaskyk. Maar ek weet nie hoe dit gaan werk nie, want as jy nou voor jou groet, jy weet, wie groet dan nou op die ou en nou vir wie? So, ag, maar julle is welkom om sommer net mekaar hallo te sê, ook hier so in die oggend. Kon jy met die oop banke en so aan dalk vanmôre 'n bietjie iemand aanraak wat jy nou nog nie, vir wie jy ontdek albei? Ons verstaan nou nie almal die taal wat jy nou gebruik nie. Wat bedoel jy daarmee? Ja, nee, dit is tog 'n lekkerte om so by mekaar te kan wees. En ek gaan vanmôre ek het weer 'n luisterlied wat ek graag wil hê wat ons lekker moet indrink. Ek self gaan die kers hier voor aansteek. En dan wil ek ook sê, ons het 'n paar kersse hier voor op die tafel, 'n stuk of 6, 7 van hulle. So dalk het jy vanmôre daai begeerte om 'n kers te kom aansteek. Dan is julle baie welkom om dit te doen terwyl ons na hierdie lied luister. So daar is hy. Ek kyk op na die berge, o waar vandaan sal daar dan op kom? Van die Here, wat hemel en aarde kon vorm. Hy sal nie toelaat dat jy val nie. Hy sal nie toelaat dat jy soog, want hy sluimer of hy slaap nie. Hy laat jou ewig wandel in die lig. Hy laat jou ewig wandel in die lig. Dags sal die son jou nie steek nie, en s'nags sal die maan jou nie bedreig. Hy sal jou uitgang en jou ingang veilig beskerm vir altyd. Hy sal nie toelaat dat jy val nie. Hy sal nie toelaat dat jy soog, want hy sluimer of hy slaap nie. Hy laat jou ewig wandel in die lig. Laat jou ewig wandel in die lig. Ek kyk op na die berge, o waar vandaan sal daar dan kom? My hulp kom van die Here, wat hemel en aarde kon vorm. Hy sal nie toelaat dat jy val nie. Hy sal
nie toelaat dat jy soog, want hy sluimer of hy slaap nie. Hy laat jou ewig wandel in die lug. Hy laat jou ewig wandel in die lug. Bedags sal die son jou nie steek nie, en s'nags sal die maan jou nie bedreig. Hy sal jou uitgang en jou ingang veilig beskerm en bewaar. Hy sal nie toelaat dat jy val nie. Hy sal nie toelaat dat jy soog, want hy sluimer of hy slaap nie. Hy laat jou ewig wandel in die lug. Hy laat jou ewig wandel in die lug. Liewe broer en suster, ek wil vir jou in die naam van hierdie God wat in Psalm 121 besing word, wil ek vir jou sê genade en vrede. En mag jy vir God beleef in hierdie erediens, maar so ook in die res van die dag en in die res van hierdie week. Amen. Kom ons sing nog 'n slag. Ek het gesê dis 'n heerlike wintersoggend en dat ons dit kan geniet. So die gesang wat ons gaan sing is die een wat sê ons kyk na buite en ons raak bewus van God en ons geniet dit alles en ons gee die eer aan die Here. So kom ons staan en dan sing ons hierdie lied saam, al die verse daarvan. O Heer my God, as ek in eerbied wonder en al die werke elke dag aanskou, die son en maan, die aarde sterre wolke, hoe U dit elke dag so onderhou. Dan moet ek juig my redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, want deur die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlik eer U grote naam. Ek sien die veld, die bosse, berge, vlaktes. Ek hoor hoe fluister grasse, stroom en wind. O Heer, U sorg vir klein, vir groot, vir alles. En U sorg dag na dag vir my
verse wat ons vanoggend lees, kom uit die boek van Lukas uit. Die verhaal wat ons daar het, die storie wat Jesus vertel het aan die mense, waarvan sy disippels toe op die ouene gevra het, maar wat beteken dit dan nou alles? So ons gaan dit lees en 'n bietjie daaroor nadink. Lukas 8 vanaf vers 4 tot 15. Kom ons bid dan saam. O Here, as ons in hierdie oggend so sing en ons raak by tye stil, dan gee dit ook vir ons die geleentheid om bewus te raak van ons eie hart, van ons gedagtes, van die dinge wat in ons leef. Dit kan ook 'n oomblik wees, Here, waarin ons eie motiewe bietjie ondersoek, daarvan bewus raak. Here, en so algaande deur die loop van die oggend, dan weet ons ervaar dit, dat hierdie mos 'n diens is tot eer van U groot naam. En dat ons al die lof aan U wil bring, maar dat ons daarmee saam ook wil indrink dit wat ons alles rondom ons sien en dit wat ons beleef, en dan nie anders te kan om te sê hoe groot is U nie. Maar terselfdertyd weet ons dat U ook die vermoë het om by elkeen van ons individueel betrokke te wees, van ons bewus te wees, en dat U ook ons harte ken, en dat U ook weet wat die verwagting is wat in hierdie oggend by ons aanwesig is. Here, wil U gee dat ons geheel en al op U gerig sal wees, dat ons ingestem sal wees. En daarmee wil ek myself, wil ons, elkeen van onsself aan U gee. En ons wil bid, Here, dat U Gees in ons sal werk. Mense is op baie ander plekke, hulle kom op baie ander plekke by mekaar, en wil U gee dat hierdie gebed wat ons nou bid, dit ook waar wees vir die sulkes. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. As ons dan nou by daai verse is, lees ek dit graag vir julle. Uit die verskillende dorpe het aanhoudend mense na Jesus toe gestroom. En toe 'n groot menigte saamgekom het, het hy vir hulle 'n gelykenis vertel. 'n Saaiër het uitgegaan om saad te saai. En met die saai het 'n deel op die pad geval en dit is vertrap en die voëls het dit opgepik. 'n Ander deel het op 'n klipbank geval en nadat dit opgekom het, het dit verdroog, omdat dit geen vogtigheid gehad het nie. Nog 'n ander deel het tussen die onkruid geval en die onkruid het daarmee saamgegroei en dit laat verstik. Daar was ook 'n deel wat in goeie grond geval het en dit het opgekom en honderdvoudige oes gelewer. Toe hy dit gesê het, roep hy uit: wie ore het en kan hoor, moet luister. Sy disippels het hom gevra wat die betekenis van hierdie gelykenis is. Hy het geantwoord: aan julle is dit gegee om die geheime van die koninkryk van God te ken, maar vir die ander bly dit by gelykenisse, sodat hulle kyk sonder om te sien en hoor sonder om te verstaan. Die betekenis van die gelykenis is dit: die saad is die woord van God. Die wat op die pad val, dui op mense wat die woord hoor, maar dan kom die duiwel en neem dit uit hulle harte weg, sodat hulle nie tot geloof kom en gered word nie.
Die wat op die klipbank val, dui op wat die woord met blydskap aanneem, wanneer hulle dit hoor, maar dit skiet nie wortel nie. Hulle geloof hou net 'n tydjie. Die oomblik dat dit op die proef gestel word, gee hulle moed op. Die saad wat tussen die onkruid val, dui op die wat die woord hoor, maar deur die sorge en die rykdom en die genietinge van die lewe word dit gaandeweg verstik en dit skiet nie saad nie. Die deel wat in goeie grond val, dui op die wat die woord met 'n op goeie en opregte hart hoor en dit bewaar en deur volharding vrug dra. Miskien hierdie enkele verse, toe hy klaar vir die gelykenis vertel het, toe roep hy uit, wie ore het, kan hoor, moet luister. Bietjie verder aan sê dan op 'n stadium, hierdie mense wat nou die saad ontvang het op hierdie plek, hulle ken nie vir God nie, hulle kyk sonder om te sien en hulle hoor sonder om te verstaan. En dan die laaste versie, die deel wat in goeie grond val, dui op die wat die woord met 'n goeie en 'n opregte hart hoor en dit bewaar en deur volharding vrug dra. Dalk is die 3 versies sterker aanwesig as ek 'n paar gedagtes met julle wil deel. Mense in motors, in busse, in fietsryers, in voetgangers is hier besig om teen 'n hoë spoed by mekaar verby te jaag. In die strate van Londen. En op een van die straathoeke staan daar 2 telefoonhokkies. In hokkie nommer 1 is daar 'n jong man wat besig is om te gesels en dit lyk asof hy praat asof sy lewe daarvan afhang. Dis handgebare, hy's effens vooroor gebo, sy hand is bak hier rondom die spreekbuis. Nou wonder ek, waaroor praat hy? Waarvan praat hy? Met wie praat hy? Hoekom is hy so passievol? Is hy dalk kwaad? Net in die tweede hokkie, 'n eentjie verder, is daar 'n jong vrou klaarblyklik besig om te luister. Haar hand is hierso bak oor die gehoorbuis en jy kan sien dat daar by haar ook 'n intensiteit is. Asof sy graag elke liewe woord wil hoor en dit wil indrink. Sy luister ook met haar hele lyf. Sy is die ene ore, soos ons sal sê, asof sy graag elke liewe woord wil hoor. Hierdie is 'n toneel wat hom afgespeel het daar in die Londense strate. En daarvan het iemand 'n foto geneem. En hierdie foto was die wenfoto van 'n internasionale kunsfoto kompetisie. So alledaagse moment wat vasgevang is deur die druk van 'n knoppie. Nou daai foto is so moeilik om in die hande te kry sonder allerlei name en goeders op, omdat ek dit nie vir julle vanmôre kon wys op die skerm nie, want so hoog in aanvraag is hy en so groot is die waarde daarvan. Die titel van hierdie foto is Praat en Hoor. Praat en hoor. Ek sou dalk kon sê praat en luister. Maar die titel was dit wat ek sopas vir julle gesê het. Nou met praat het die meeste van ons sekerlik nie baie probleme nie.
Sommige van ons praat veral lekker as jy met 2, 3 mense by mekaar is. En ander praat heeltyd oral op alle plekke. Die moderne kommunikasie wat ons het, maak dit natuurlik nou nog meer deel van ons lewe. Want die woorde van kundiges en leiers en nuuslesers en gespreksforums, die ondervraag-sessies wat in geslote lokale plaasvind, verhore, daardie goed is deesdae alles in ons gesig, baie woorde. Daar is baie individue wat oor hulle geliefde onderwerpe sit en praat, sommer so daar in die bakkie, en die volgende oomblik dan kan jy ook daarna luister. Smaakmakers, TikTok, Facebook, al hierdie goeters, al hierdie woorde is by ons in ons huise, en ons het dit dikwels in ons hand en in ons ore. Ons praat en praat asof ons lewe daarvan afhang. Op baie plekke. Maar met hoor vaar ons nie heeltemal so goed nie. Daar is baie voorbeelde daarvan ook. Dink nou maar net aan tientalle vergeefse vredesgesprekke, wat aan mekaar besig is, ook agter die skerms besig is, om plaas te vind. Oor die wêreld heen sou mens seker kon sê miljoene mislukte huwelike. Baie plekke is daar politieke doodloopstrate. Talle, wil ek sê, opgevoeterde verhoudings. Ek dink dit alles bewys dit dat ons meer sukkel om te hoor en om te luister. Ons praat baie, maar ons luister min, of ons luister by tye baie sleg. En daarom verstaan ons mos nou hierdie spreekwoord wat ook sê, ons het horende doof geword. Dit is om langs 'n besige pad te bly. Aanvanklik hoor jy elke geluidjie, elke beweging wat daar plaasvind. En dit lei baie dikwels tot slapelose nagte. En later vervaag dit. Ek kan onthou baie jare gelede hoe ek en 'n paar van my koshuismaats in 'n huis ingetrek het op Stellenbosch in Banhoekweg. En die wat nie weet wat dit is nie, is reg so oor kan die ingenieursgeboue. En daai straat was die straat gewees waarin die busse geloop het van mense van soggens voel dit vir my as ek reg kan onthou van 5:00 af begin neem het na hulle plekke toe. En die sypaadjie tussen die een venster en die pad was seker maar omtrent so breed gewees. Die eerste paar nagte wat ons daar geslaap het, daar in daai huis gebly het vir ons gevoel asof die bus reg voor jou bed verbyloop. En jy vir elke bus is jy waawyd wakker. En dan later, dan begin 'n mens hieraan gewoond raak. Later dan hoor mens nie meer hierdie verskriklike gedruis nie, en dan word dit net so 'n soort van 'n ver af agtergrond. Dis is net so iets wat so by jou verby beweeg, net so verby jou. Jy hoor net die geruis daarvan. Jou oortrommels reageer effentjies nog, maar dit registreer nie regtig waar nie. Nou as jy 'n sleg slaper is, dan werk dit dalk nou nie heeltemal so nie. Maar ek dink dit kan ook so wees as die Here met ons praat. As ek rondblaai in Hebreërs 1, sommer in Hebreërs sommer in die heel eerste hoofstuk in die versie, dan kom ek daar op 'n versie af wat sê, in die verlede het God baie keer en op baie maniere met ons voorvaders deur die profete gepraat. Maar nou, in hierdie laaste dae,
het hy met ons deur die Seun gepraat. Die klanke oor Jesus Christus is aan ons baie bekend. Wie van ons kon nou nie min of meer môre voorspel wat in hierdie storie wat Jesus vertel het, plaasvind en hoe die een ding op die ander ding volg nie. Ons lees die Bybel. Baie van ons hoor dalk ook baie preke. So, en miskien vir die groepering van ons wat vanmôre hier by mekaar is die evangelie tog redelik goed aan ons bekend. Dalk nie, maar ek het 'n aanvoeling dat ons 'n klomp gedeeltes vanuit die Bybel en veral die verhale rondom Jesus en die evangelies uit, dat ons dit redelik goed ken. Hier is klaarblyklik in die Bybel, as ons 'n klomp teksgedeeltes daaroor lees, 'n soort van 'n aanduiding en 'n verwagting dat elke keer as ons die evangelie hoor, dat ons dit nuut moet hoor. Die bedoeling is eintlik van die evangelie dat hy ons elke keer moet verras. En nie net sou kon sê dis 'n herhaling nie. Die evangelie is iets wat daagliks, gereeld gehoor moet word. Dit kry ons alles in die Bybel van ons. In Hebreërs 4 staan daar, vandag as julle my stem hoor, moet julle nie hardkoppig wees nie. Hier in hierdie gedeelte wat ons gelees het, staan daar in vers 8, wie ore het en kan hoor, moet luister. In Openbaring 2 lees ek 'n vers wat sê, elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê. Asof, of sou ons kon sê, omdat ons lewens daarvan afhang. Die evangelie is vir ons gegee, sodat ons vir 'n begin dit kan hoor. Goed kan hoor. Dan moet ons mekaar tog sê, om te kan hoor, is sekerlik 'n gawe, om te kan konsentreer en fyn te luister, is 'n manier waarop hierdie gawe in ons lewens uitspeel. Maar miskien is dit ook so dat ons in ons gebede daarvoor moet bid, soos wat ek dit vanoggend ook gedoen het, dat die Heilige Gees ons ore sal oopmaak, sodat ons regtig waar hoor in die gees van die oproep wat die Here hierso gerig het toe hy sê, wie ore het, kan hoor en kan hoor, moet luister. My ondervinding is ook so, dat om te hoor of regtig waar te luister, is eintlik ook harde werk wat daarmee gepaard gaan. Dit vra in 'n sekere sin dat ek dit doelbewus sal probeer inneem, dat ek dit sal inoefen. Miskien het dit baie te doen met 'n ingesteldheid wat by my aanwesig is. Dalk vra dit nogal dikwels dat daar stilte is wat daarmee gepaard gaan. Ek dink dit vra ook dat goed wat my stuur en my aandag aflei en my aandag aftrek, dat dit goed is wat ek doelbewus uit my lewe uit moet wegkeer. Ek moet ontslae raak daarvan. Want dit het 'n invloed op my gehoor. Dit lyk ook vir my, liewe vriende, dat ons moet bly luister. Ons moet fyn luister. Totdat ons seker is dat ons werklik waar gehoor het.
Ek sê weer, dit is harder werk, dink ek, as wat die meeste van ons vermoed. Ons is nou die dag in 'n geselskap, ek dink dit was by ons disipelskapgroep gewees, waarin ons ook vir mekaar gesê het, 'n mens moet dalk 'n paar keer of meermale, jy moet vir jouself 'n tegniek ontwikkel, waarin jy vir mense kan sê, kan ek seker maak? Is dit wat jy gesê het? Ek wil net seker maak, ek het dit gehoor, is dit wat jy wil sê? Jy weet, iets in die lyn, om seker te maak, en nie reg te wees met jou woorde nie, want die persoon is net in die middel van die sin, veral as daar so 'n bietjie van 'n verskil van mening aanwesig is, 'n bietjie van 'n argumentasie is, kan die ander persoon al so maklik gereed wees om alweer te reageer, dat ook eers luister na die einde van die sin, of die werklike einde van dit wat die persoon graag wil sê nie. Dit is net, dink ek, nie so maklik nie. Hier in vers 15, waarmee ons afgesluit het, staan daar, die deel wat in goeie grond val, dui op die wat die woord met 'n goeie en 'n opregte hart hoor, en dit bewaar, en deur volharding vrugte dra. Dit lyk amper vir my asof die Here Jesus hier wil sê, dat die heel beste manier om seker te maak, dat ons hoor, en te verseker dat dit by ons inkom, en dat ek reg gehoor het, is dat ek dan op die ou einde sal doen, dit wat ek gehoor het. In Jakobus 1 is daar 'n versie wat sê, julle moet doen wat die woord sê, en dit nie net aanhoor nie, anders bedrieg julle self. Terwyl ek nou so my voorbereiding gesit het, dink ek nou ook, ons het in hierdie jaar, het ons al so baie gehoor vanuit die Bybel, met praktiese toepassings daarmee saam, dat ons vir mekaar gegee is. Dalk het jy al die preke gehoor, tot dusver in hierdie jaar, wat daaroor gegaan het. Dalk het iemand selfs 'n foto van jou geneem in die geel raam waar jy saam met 'n paar vriende of jou groepie of wie ook al gepose het en jy jou beste smaal gegee het. So om dit deur te trek na hierdie aspek toe, wil ek dan nou sê in hierdie oggend, as jy gehoor het, as jy geluister het, dan is dit nou die tyd om dit te begin toepas. Een van die tekste wat ek aangehaal het, sê, vandag nog. Ons hoor met ons ore, maar ek dink 'n mens sou in die gees daarvan kon sê, ons hoor ook met ons hande. Ons hoor eintlik met ons hele liggaam wat daarbey betrokke is. Met my lewe. Daar is 'n opmerking wat iemand daaroor geskryf het en wat gesê het, wie sweet vergeet nie. In die Pinkstertyd het ek ook iemand se aanhaling gebruik en ek weet tot nou toe nog nie wie se dit was nie, van iemand wat gesê het, veral die tekste wat jy glo, dis daardie tekste wat prakties raak in jou lewe. Die goed wat jy uitleef en wat ergens in 'n teks aanwesig is, dis eintlik die gedeeltes van die Bybel wat ons glo.
As iemand werk en inspring en aan die gang kom, dan dink ek dis baie dikwels so dat daai persoon verstaan waaroor dit gaan, hoekom hy dit of sy dit regtig waar doen. Ergens het jy iets gehoor wat jou gemotiveer het om vrug te dra, soos wat hier staan, met volharding in hierdie laaste versie. As 'n mens, dink ek, die bekende klanke van die evangelie hoor, dan is dit tyd, en ek het regtig ingang gevind het in my lewe en in my hart. Dan is dit tyd dat daai bekende klanke, die bekende voorbeeld van Jesus Christus, dat dit deel raak van my lewe. Die evangelie kry eers regtig waar voete en groei en ontwikkel en beweeg in 'n rigting. As ek wat dit gehoor het, die draer daarvan raak en dit uitleef in die omgewing waarbinne ek kom. Dis mos wat 'n disipel is. 'n Disipel is om te leef en te loop in die voorbeeld van dit wat Christus vir ons voorhou. En dit is die uitdaging vir ons. En liewe vriende, daai uitdaging is vir nou. Dit is vir vandag. Miskien moet ons nou net vir 'n oomblik sit en dink vir myself. Nou, wat het ek nou vandag gehoor? Wat dink jy? Het jy met al die woorde in hierdie oggend gehoor? Sou mense voorneme kon maak? Miskien moet ons eerder daaroor bid. So ek gee vir jou 'n oombliekie van verdere nadenke. En miskien is daar iets wat jy in 'n gebed sommer net vir die Here wil sê, terwyl jy in hierdie oomblikke so sit. Ek maak 'n klein tydjie daarvoor. Amen. Wat sou 'n mens kon doen om 'n preek beter te kan onthou? Ek wil dit nou sommer oopgooi. Wat sou 'n mens kon doen om 'n preek beter te onthou? Of 'n teks, miskien moet ek eerder dit sê. Kyk, ver terug in my lewe was daar ook 'n stadium gewees wat ek ontdek het, ek stap uit die kerkgebou uit en dan, nou ek wil dit nou nie ter wille van my self my verontskuldig nie, maar ek dink die dominee wat toe ons predikant was, hy het meermale soos 'n vliegtuig dat hy so ingekom, dan dink jy nou gaan hy land, nee, dis nou, en ek tel hy neus weer op. En as hy weer in die lug, ek hoop nie vanmôre se was so gewees nie, dit is mos nou moontlik, dat jy so kan voel oor dit wat ek vanoggend gesê het. Ons was jonk gewees, en ek het ontdek, besef, dat op Saterdae gaan kuier ons gedikwels by vriende,
En dit raak so maklik 'n hele tydjie na 12 voordat ons inkom in die woonstel. En ek het besef, dis nie 'n regte ding nie, dis nie 'n goeie ding nie, want dan sukkel ek onder andere om die volgende dag te luister. So ons het toe min of meer 'n besluit geneem, as ons op 'n Saterdag aand gaan kuier, dan sorg ons dat ons 12 uur in die woonstel is. Ek het ook besef dat ek kan deel raak van my gesukkel deur vir myself te bid en vir die predikant te bid. Julle klomp wat bid, dankie dat julle vir ons bid, maar julle moet vir die gemeentelede ook bid, hoor. Ek was nog nie saam met julle gewees nie, so ek weet nie of julle dit so doen nie. En die ander ding wat ek gedoen het, ek het vir my so 'n klein boekie gekry, en ek het begin om enkele aantekeninge te maak. Hier is van julle wat dit doen in die erediens. So as ons in die aand in die bed geklim en dan kon ek die boekie weer oopslaan en kon ons vir mekaar gesê, nou wat het ons vanoggend gehoor? En daarvan het dit baie beter gegaan. En daar staan op my rak, nou is nog weggepak in 'n boks. Daar staan seker, nou moet ek, is nou soos 'n vis, nee. Maar kom ons, daar staan so 'n klomp van die boekies wat nou in die boks nou nog so weggepak is. Dit het my gehelp om te ontwikkel in my luistervermoë. En dit het gemaak dat ek later aan die boekies kon wegsit en dat ek net kon sit en luister. Dit het my alles gehelp. Dalk het julle nog idees. Maar kom ek gee maar vir julle geleentheid om julle offergawes te gee en dan dien ons die Here ook op so 'n manier. Kom ons sluit die oë. Here, baie dankie vir die voorreg om vanoggend in die kerk by mekaar te kom en na die boodskap wat U vir ons wil gee te luister. Here, soos Dominee Johan vir ons gesê het, dat dit gaan oor praat en luister. Bid ons dat U vir ons geopende ore sal gee, sodat die boodskap wat vir ons oorgedra word, dat dit op goeie grond sal val en sal vrug dra, 100voudig. Dankie ook vir die offergawes wat ons vanoggend kon bymekaar maak. Dankie Here dat U vir ons sorg en dat dit wat ons vanoggend gegee het, kan gebruik word om in U koninkryk weer te gebruik. Ons bid dat U dit sal seën en dat U ook wysheid sal gee waar dit aangewend moet word. Ons vra dat U ons sonde sal vergewe, in Jesus naam alleen. Amen. En dan het ek gedink, voordat ons lied sing vanoggend, kan ons ook weer 'n slag ons geloof bely, en dit kan ons lekker hardop doen, en die woorde is op die skerm as jy effens onseker is daaroor, en onmiddellik daarna gaan ons 'n gebed sing, die 280, maar kom ons staan op en dan bely ons geloof saam. Kom ons doen dit saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die lewe en 'n ewige lewe. Groot en magtig, U oorskou ons lewenspad. In U liefde en genade het U ook ons hand kom vat. Hier in bring bevrijding.
Liewe broers en susters, die Here sal jou gebede verhoor, ook die een wat ons so pas gesing het. Die Here sal jou seën en hy sal jou beskerm en hy sal jou genadig wees. Kom ons gaan en ons gaan leef die werklikheid van Jesus Christus ook daar buite. Amen. Laat dit so wees, Here, amen. Laat dit so wees, Here, amen. Hier laat ons leef.